Dankie lieve Heer, dat ons hier weer eens bij elkaar kan wees. Heer, waar ons op digitale platforms nog steeds die woord kan open en saam kan bestudeer. Heer, ek bid dat U asseblief ons sal lei, dat alles wat ons sal gesels tot eer en verheerliking van U naam sal wees. Heer, waar ons moet verander dat die moontlikhede in ons harte sal inkom. Stuur Heilige Gees om ons gedagtes en ons harte te vul. En Heer, dat ons aanvanklik sal wees vir U woord. Ons bid hierdie ding nie ons verdien, maar net in Jesus naam alleen. Amen. So, in die laaste twee preke wat ek gepreek het, het ons gekyk oor beproevinge en versoekinge en ons het gesien wat die paadjie is wat die Here met ons stap. En het was interessant, in die eerste ene het ons geleer dat het vreugde is as beproevinge oor ons pad kom. Dan in die tweede preek het ons gesien wat bewerkstellig versoeking in ons lewe en wat is die oorkoms, die ontstaan van versoeking. En hoe kan ons dit beheer? Vandag gaan hierdie gedeelte bietjie verder en dit is vir my baie interessant en julle kan blaai na Jakobus 1 toe en Jakobus en ons begin vanaf vers 19. Nou hierdie gedeelte is basies waar hy nou gekyk en half terugkyk op die gedeelte wat nou net verby is en hy wil nou ietsie groter en ietsie beter wys. Hy wil die verandering bewys. En hy begin vers 19 met die woord so dan. So hy kyk terug. Nou dat ek hierdie vir julle gesê het, kom ons kyk 'n bietjie verder. Kom ons kyk 'n bietjie groter en ek gaan vir julle lees en dit sê: So dan, my geliefde broers, elke mens moet gou wees om te hoor, stadig om te praat, stadig om toornig te word, want die troon van 'n man bewerk nie geregtigheid van God nie. Daarom doen afstand van alle vuiligheid en oorvloed van boosheid en ontvang met sagmoedigheid die ingeplante woord wat in staat is om julle siele te red. En word dan daders van die woord en nie net hoorers nie, want julle bedrieg nie. Want as iemand 'n hoorer van die woord is en nie 'n dader nie, die is soos 'n man wat sy natuurlike gesig in die spieël sien. Want hy sien homself en gaan weg en vergeet dadelik hoe hy gelyk het. Maar hy wat diep insien in die volmaakte wet van vryheid en daarby bly, hy sal omdat hy nie 'n vergeetachtige hoorer is nie, maar 'n dader van die werk, gelukkig wees in wat hy doen. As iemand onder julle meen dat hy godsdienstig is en nie sy tong in toom hou nie, maar sy hart mislei, die godsdienst van hierdie man is te vergeefs. Reine en onbesmette godsdienst voor God en die Vader is om wese en wediwees in hulle verdrukking te besoek en om jou vlekloos te bewaar van die wêreld. Nou hierdie gedeelte is 'n mondvol. Daar is baie dinge wat hier genoem word. Maar die eerste ding wat ons kan sien, as ons weer teruggaan in die vorige gedeeltes, kan ons sien dat godsdienst en wanneer ons in hierdie verskillende versoekinge en verdrukking en moeilikhede kom, bewerkstellig dit en dan word ons volmaak gemaak. Want so verander is en leer ons karakter om te doen dit wat reg is en dit wat vir die Here aanvaarbaar is. Maar nou sê hy dat die persoon en die broer wat gou is om te hoor, maar stadig is om te praat. So hy praat hierso van ons moet hoorers wees, maar dan stadig reageer. En het praat spesifiek hierso van die toren van die man. So om vinnig kwaad te word. So hy sê, ons moet vinnig hoor en dink oor 'n saak en dan stadiger gesels. Maar dan gaan hy verder en sê, ons moet, en het sê in vers
21, doen afstand van die vuilheid. En dit is, as ons gaan kyk naar die oorspronkelijke Grieks, dan praat het van ons moet vuil klere uittrek en ons moet het van of ons weggooi, soos wat ons vuil klere van of ons weggooi. En dit is wat ons moet doen met boosheid en ons moet het vol weer met sagmoedigheid, wat net dier die woord in ons ingeplant gaan word. So wanneer ons naar die woord van die Here kyk, wanneer ons gedachte gaan begin draai, wanneer ons op dinge van die ewige lewe begin kyk, dan verander ons lewe en dan kry ons hierdie sagmoedigheid. En ons weet, as ons ons Christenpaadjie stap, dan gaan sekere dinge in ons lewe verander. En dis hoekom het praat van beproewinge en versoekinge en dan laat daar 'n verskil is tussen die twee. Dat elke situasie waarin onszelf kan bevind, word ons weer eens verander om ons karakter te vorm. En ek wil net dit bysê, want die ewigheid wat ons hemel toe vat, is weer eens net ons karakter. Maar dan gaan hierdie gedeelte in en hy praat dan tussen hoorers en doeners. Daders, soos wat die ou vertaling hier sê. So ons moet, wanneer ons die woord hoor, moet ons dit prakties in ons lewe insit en dan moet ons aksie doen. Dit sê ons kan nie net stilstaan nie. En ek dink as baie van ons Christene ons vergeet daai gedeelte. Ons kom kerk toe op 'n Sabbat, ons doen wat ons moet doen, maar dan stop dit daar. Dit is asof ons naweek Christene is. Die week is nie altyd so gevul met die Gees en laat ons die dinge doen van die Here soos wat ons aangaan nie. Soos wat ons vanochtend gelees het in die getuienisse wat ek en jy elkeen het, wat ons moet dageliks uitlewe, die absolute verandering wat ons het in Jesus Christus en die liefde wat hy vir ons het, moet ons lewe dan verander en so moet ons ook ander mense raak van dit. Maar wanneer ons dinge net hoor, dan sê die Bybel hierso dat ons vergeet dit baie vinnig. Dit is net wanneer ons daders word, so ons sit dit wat ons gehoor het in aksie, ons lewe word verander en so raak ons ook ander mense met die ewige evangelie. Dit is wanneer ons die groter prentjie gaan kyk en dit is wanneer ons dinge sal onthou. Hy gee 'n interessante illustrasie hierso. En die illustrasie is vir my baie interessant, want ek seker elkeen van ons het al daarmee te doen gekry. As jy in die oggend regmaak en jy trek jou klere aan, netjies, jy het nou net uit die stort uitgeklim en die hare moet net reggekam word, dan net soos voordat jy die huis uitstap, baie van ons sal nog gespeel by die voordeur ook hê, om net seker te maak, alles is netjies en perfek. Maar hierso sê die gedeelte, dis asof die persoon kyk, maar hy kyk nie diep nie. Hy kyk net na die uiterlike beeld, dit wat hy uitstaar. En dan gaan hy verder, en as hy uitgaan, dan vergeet hy dit wat hy gesien het. Hy vergeet die mens wie hy was, hy vergeet die dingetjies wat hy gesien het, of die haarkie wat miskien hier so staan, want hy het nie alles mooi gekyk nie. En dan sê hy, ons moet nie so wees nie, ons moet kyk in die spieël van die wet van vryheid. En dit is vir my baie interessant, want hy praat hier so van die wet van vryheid. En ons weet, as hy praat hier so van die wet, dan praat hy van Godse wet. Maar dit is interessant, want baie Christene ag Godse wet as 'n wet van moets en moenies en sit ons in 'n boksie, ons kan net die doen. Maar hierso sê hy die wet van vryheid, so hy sê eintlik en die illustrasie wat hy wil oorbring, as ons in die wet is, as ons lewe verander is, as ons doen die wil van God, dan is die wet nie 'n wet van om ons in 'n boksie vas te keer nie, maar dan is die wet 'n wet van vryheid, want dan kry ons die vryheid in Jesus Christus. En hy sê, as ons deur daai spieël kyk, deur die spieël van die wet, dan kyk ons nie net na die uiterlike nie, ons sien absoluut wie en wat ons is. Dan daai oomblik wanneer ons in die spieël kyk, is asof ons tot in ons hart inkyk. En dit is waar die verskil is. Ons kyk in ons hart en ons sien ons beeld. En die wet van vryheid, Godse wet, wys dan die kwelpunte in ons karakter uit. Daai punte waar ons miskien vinnig kwaad raak en ons het dit vroeër genoem.
Misschien die manier hoe ons ander mense hanteer. Misschien hoe ons die kar wag as jy gestop het in die hoofweg, wat vra ek is dan in jou kar kyk, hoe ons hom hanteer. Die klein pynkies wys hierdie speel dan vir ons uit. En ek wil net ietsie bylas en sê, wanneer kyk jy in die speel, is dit ietsie wat jy een keer een week doen? So jy staan elke oggend op, maar jy het net op 'n maandag gekyk in die speel, en die rest van die week gaan jy aan, want jy hoef nie weer in die speel te kyk, want jy het mos maandag in die speel gekyk. Dan weer eens doen jy die volgende week, en jy kyk net op een dag kyk jy in die speel. Nee, dit is iets wat ons op 'n daaglikse basis moet doen. Ek en jy moet elke dag kyk of ons hare mooi netjies is. So moet ons ook kyk in die wet van vryheid. Ons moet kyk in die woord wat die Here vir ons sê, want dit is hoe ons karakter en die klein dingetjies wat nie soos Christus is nie, die klein dingetjies wat uitgewys moet word, gaan ons net doen as ons na Jesus elke liewe dag kyk. Elke liewe dag dat ons daai verandering kan maak, dat ons daders kan word. Ek wil 'n volgende illustrasie vir julle inbring. En ek en my vrou toe ons in Hermanus ingetrek word en selfs nou hierso probeer ons 'n oefenprogram aan die gang kry. Nou, as jylle weet, oefenprogram, as jy langklaas ordentlik geoefen het, is nie iets wat makkelijk kom nie. Want jou spiere is nie meer daaraan gewoond nie. En dan sit jy al jou mag daarin en jy begin oefen en die volgende dag, is dit 'n bietjie seer. Maar jy oefen vir die eindpunt. Jy oefen miskien om 'n wedloop te hardloop, of om die Argus fietsrytoer te ry. Maar jy moet oefen om daai eindbestemming te kan behaal. As jy nie die oefening insit nie, gaan jy dit nie kan behaal nie. Jy moet eers die werk insit. En so oefen jy, want jy wil 'n sekere resultaat op die einde van die dag hê. Jy doen alles in jou vermoë, jy sit jou tyd een kant toe. Maar op die einde van die dag, as jy dan kom by die wedloop, as jy kom by jou eindbestemming, dan is dit maklik, dan is die pyn en lyding, die swaar kry wat jy nou op hierdie oomblik deur moet maak, die seer spiere as jy in die oggend opstaan, is amper nie meer belangrik nie, want jou spiere is nie meer so seer nie. Dit is nou maklik om die dinge te doen. Dis so met ons geestelike lewe. Aan die begin is dinge miskien moeilik, en die duivel val ons elke liewe dag aan, op die swakpunte wat in ons karakter is, die dingetjies waarmee ons nog nie so sterk is nie. Dis hoekom hy in my vorige twee preke, maar in hoofstuk, vorige gedeelte van hoofstuk 1 gesê het, julle moet dit vreugde ag as hierdie beproewings en versoekings oor julle pad kom, want dit gaan miskien moeilik wees op daardie stadium, maar as jy weer eens uit God se perspektief afkyk, is daar 'n groter prentjie op die einde van die dag. Daar is ietsie groter wat hy vir ons wil hê. En dit is wanneer ons in daai groter prentjie kyk, dan is die swaar kry wat ons miskien nou deur moet maak, moeilik, maar eendag gaan dit maklik wees. Want dit is soos daai seer spiere wat ons moet deurmaak wanneer ons oefen. Ons sit nou met daai seer spiere, maar wanneer ons die bestemming en daai fiksheidstoets moet slaag, dan sal ons kan staan. Want dit is makliker, omdat ek is geoefen. Ek is reg daarvoor. Vriende, ek wil met julle hierdie gedeelte leer, want wanneer ons daders word, wanneer ons aksie in ons geestelike lewe insit, wanneer ons begin om dingetjies te doen tot die beste van ons vermoë, wanneer ons geloof in aksie sit, dan gaan dinge begin gebeur. Aan die begin gaan dit miskien moeilik wees, maar aan die einde is daar 'n groter prentjie. Wanneer ons daai uitbestemming behaal, vriende, dan gaan die swaar kry wat ons nou moet deurmaak, absoluut nie van belang wees nie, want ons gaan kyk na die groter prentjie, die prentjie wat gaan kom. Hy sê hierso dat ons moet nie mislei wees nie, ons moet nie half onsself in die lal sit om te sê, is ok om net 'n hoorer te wees, dis ok om nie ons dade in aksie te sit nie, maar Jakobus sê hierso, daai persoon se geloof is niks werd nie.
Ons moet daders wees. Ons moet ons geloof in actie sit. Ons kan nie net stilstaan nie. Want wanneer ons net stilstaan, dan vergeet ons makkelijk. Jakobus gaan verder in die laaste gedeelte van hoofdstuk 1 en is vers 27 en vers 26 en 27 en hy sê hierso, wanneer ons die ware godsdienis is om vir mense om te gee en hy praat hierso van die swakkes in die tyd, die wese en die wedewees, om hulle te besoek, om hulle as belangrik te ag. Vriende, dit is wat ons missie in hierdie tyd moet wees. Wanneer ons barmhartigheid aan die verdrukte bewys. Wanneer ons Godse liefde in aksie sit en het vir ons medemens bewys. En soos wat ons in laaste week se lesstudie gesien het, dat is absoluut belangrik om mense as belangrik te ag. En elke een moet ons liefde voor bewys. En dit kan net gebeur wanneer ons Jesus se liefde in ons lewe bewerkstellig het. Wanneer ons Godse liefde ervaar het en wanneer ons verander word en daai liefde uit deel na ander, wanneer ons daders doen, wanneer ons Jesus se liefde en ons geloof in aksie sit. Vriende, ek en jy kan nie op hierdie stadium nie ons geloof in aksie sit nie. Die rede hoekom ek so sê, dit mag miskien op hierdie stadium donker lyk rondom ons. Dit mag op hierdie stadium lyk of dinge in die wêreld nie so gaan soos wat ons het wil nie, of het verkeerd gaan. Ons sien op Facebook en op die nuus negativiteit, amper die hele tyd. Maar, die Bybel sê dat dinge gaan net erger word. Die dinge gaan erger word, soos wat die engele die vier winde nie meer terughou nie, soos wat sonde die wêreld gaan vul, en vir die hele al gaan wys, dit is die gevolge van sonde. Dit is wat sonde is, en dat die hele al nie hoef te wonder dit wat sonde bring nie. Wanneer die hele al gaan sien, en Satan heeltemal geontbloot gaan word en te wys, dit is wat sonde bring. Dit is wie Satan is. Dit so die hele wêreld al hoe donkerder, al hoe moeiliker en al hoe swaarder gaan wees. En as 'n Christen sê dit, ons paadjie hier op aarde gaan ook moeiliker word en ons geloof gaan op die proef gestel word. Ons sal moet staande bly wanneer dinge onmoontlik rondom ons lyk. Ek wil vir julle sê, as ons nie nou daai geloof in aksie sit nie, wanneer ons nie nou daai paadjie met Jesus begin stap en volkome op hom vertrou nie, hoe gaan ons staande kan bly wanneer dinge moeiliker en moeiliker en moeiliker en moeiliker gaan word? Daai spiere moet nou geoefen word, daai spiere moet nou sterk gemaak word, ons geloof moet gevestig wees, gegrond wees in Jesus Christus, en wanneer daai moeilikhede oor ons paie kom, laat ons kan staande bly as een van sy disippels. Vriende, die Here het gesê, die Christen paadjie gaan nie maklik wees nie, en ek het dit al soveel kere genoem. Maar vriende, soveel van ons Christene, soveel van ons, merk hulle Bybels, maar hulle laat nie toe, dat die Bybels hulle lewens merk nie. Dat die ons van buite af kan sien hoe Jesus in jou lewe gewerk het, en dat ons daai storie met andere kan deel. Laat ons kan kyk in die spieël, in hierdie wet van vryheid, dat hy vir ons kan wys die punte in ons lewe, hoe ons moet verander, hoe ons volgens sy beeld moet lewe. Hy het vir ons die geheim gegee in die woord van God. Hy het vir ons gewys dit wat absoluut belangrik is. Hy het vir ons gewys hoe ons moet verander. En hy staan voor die deur en hy klop. Hy wag vir jou om terug te keer na hom toe. Want sien, om dit in perspektief te sit, ons is gebore
En die Here sê hierso in die Bybel, al die kindertjies behoort aan my, maar iewers op 'n stadium draai ons ons rug op die Here. Op 'n stadium dan begin die wêreld aantrekliker lyk. En word ons verlei deur die versoekinge en soos wat Jakobus sê in Jakobus 1, die versoekinge van ons hart word ons weggesleep. Maar wanneer ons weer ons rug op die wêreld draai en na God toe draai, dan het hy nog altyd vir ons gewag. Was hy daar om ons op te tel? Draai ons ons rug weer op die wêreld en ons kyk na Christus. Ons kyk na hom want hy het vir my gesterf in die kruis en hy het daai absolute liefde aan my bewys. Hy het vir ons die pad en die roadmap gegee hoe ons moet lewe en ons draai terug want dit is net in hom wanneer ons daai ewige hoop, die vastige, stewige vesting kan hê. Dit is wanneer ek daai besluit vir hom gemaak het. Wanneer ek my rug op die wêreld draai en ek terugkeer na hom toe. En dan het hy vir ons metodes gegee om in daai paadjie te bly. Die wet van vryheid, ek hou van hoe Jakobus hier sê, die wet van vryheid, nie die wet om te sê moets en moenies nie, en die wet wat jou gaan vernietig eendag nie. Nee, die wet van vryheid het hy vir ons gegee, en dan het hy vir ons die Heilige Gees gestuur om op hierdie paadjie te bly. Die Heilige Gees om vir ons die dingetjies en die sondes in ons lewens uit te wys. Die Heilige Gees is daar om ons karakters te vorm, om vir ons die ewige evangelie te kan openbaar, dat ons dit kan verstaan en inneem in ons lewe. Dan het hy die engele vir ons gestuur wat ons beskerm elke liewe dag teen die bose geeste, teen dingetjies wat verkeerd gaan rondom ons. 'N lewe saam met Christus is baie meer kosbaar as die tydelike plesiere wat ons hier op die aarde kan ervaar. 'N lewe wat getransformeer is deur Christus, is baie meer kosbaar as die tydelike rykdom wat ons nou miskien kan beleef. Ek wil vir julle uitdaag en vir julle te sê, om in die spieël te kyk, nie net die tydelike spieël nie, maar om in die spieël te kyk, die wet van vryheid, om na die Bybel toe te draai en vir die Heilige Gees te vra om dingetjies in jou lewe uit te wys, om daders te word en nie net hoorers nie, om ons geloof in aksie te stel, om ons geloof op die proef te stel en om vir die Here te sê, Here, hier is ek, gebruik my nou waar ek is. Stel my geloof op die proef. Vriende, dit mag miskien soos 'n gevaarlike gebed klink. Dit mag miskien onmoontlik ryk, maar wanneer jy dit kan doen, laat die Here jou geloofspiere kan sterk maak. Laat ons dit geoefen kan wees, dat wanneer die verdrukking kom, wanneer die laaste wedloop kom, laat ons reg is daarvoor. Ons kan nie toelaat dat ons weggesleep raak met die wêreld nie. Ons kan nie toelaat dat ons aandag afgetrek word van dit wat werklik belangrik is nie. Ons moet ons fokus 100% op Jesus Christus sit, wat vir my en vir jou gesterf het. Ek wil hulle uitdaag om daders van die woord te word, om te kyk in die wet van vryheid, om te bestudeer dit wat die Here vir ons wil hê, al die beloftes wat hy in die Bybel vir ons opgesluit het, en dieper te kyk en toe te laat dat hy jou lewe kan verander en jou lewe kan vorm en jou karakter kan vorm vir die ewigheid. Ook om ander mense met hierdie waarheid en hierdie beloftes te raak, want jou lewe is geraak daarmee. As ons na Jakobus kyk, is dit absoluut 'n boek van aksie. Ons kan kyk hoe hy moeilike punte aanhaal. En ons gaan verder weer in die toekoms, gaan ons verder kyk wat Jakobus, wat 'n belofte hy vir ons opgesluit het. Hierdie is maar net die begin. Ek wil julle uitdaag om bietjie hierdie boek vir jouself te gaan lees. Nie net om te luister wat ons in 'n preek sê nie, maar om die boek oop te maak en in te neem dit wat Jesus van jou verwag en die liefde wat hy vir jou het. Ek daag julle uit met daai paar dingetjies. Ek weet daar's 4 van hulle. Om toe te laat dat die Here jou kan gebruik om jou geloof op die proef te stel. Dan 'n praktiese enetjie om die boek te lees.
en dan jou lewe volkome aan hom toe te vertrou. As jy het nog nie gedoen het nie, is dit nou die tyd wat jy dit moet doen. So dingetjie is wat miskien scheiding gebring het, is dit nou die tyd om terug te draai na Christus toe. As daar dingetjies is in jou lewe wat nie 100% reg is nie, as jy miskien dingetjies het waarmee jy sukkel, is dit nou die tyd om vir die Heilige Gees te vra, om vir Jesus te vra, om daai dingetjies in jou lewe te verander. Al is dit moeilik. Vriende, die tyd gaan kom wanneer dit nie meer so maklik is soos nou nie. Kom ons bid saam en ons vra die Heilige Gees om ons te lei en vir Christus om met ons te wees. Dankie liewe Heer, laat ons by mekaar kan wees. Dankie dat ons die woord kan open. Dankie dat u vir ons die padkaart van die lewe gegee het. Dankie dat u soveel helpers vir ons gestuur het. En dankie dat u nie dinge vir ons geheim gehou het nie, maar laat ons na die groter prentjie kan kyk. Heer, maar is nog steeds menslik om in die strikke te val. Heer, ek bid dat u asseblief die Heilige Gees sal stuur om met ons te wees, om vir ons daai dingetjies om ons lewens uit te wys, die klein sonnetjies wat ons het, om te wys en dit op sy naam te noem. Heer, dat u die engele stuur om ons elke dag veilig te hou. Maar Heer, ek bid dat ons harte en ons so gemaak en voorberei sal word. Heer, laat ons volkome op u sal vertrou. Heer, ek bid vandag en sê, Heer, hier is ek, gebruik my vir u werk. Ek is reg. Heer, stel my op die proef. Wanneer dinge moeilik sal raak, Heer, weet ek dis om my karakter te vorm. Dan kan ek bly wees, want Heer, ons kyk na die groter prentjie, en dit is dat u weer eens gaan kom. Dat u aarde toe gaan kom, om my as u kind te gaan kom haal. Heer, en ek eien daai belofte. Heer, soos wat elkeen wat na hierdie boodskap luister, in hulle harte sekere dingetjies het, wat ons voor u wil openbaar. Heer, ons bring daai dinge voor u troon neer, en vra dat u asseblief vir ons die krag en die wysheid sal gee om dit te kan oorkom. Want u het beloof, geen beproeving of versoeking sal ons oorval nie, want so met elke beproeving en elke versoeking stuur u die uitkoms. Heer, ons hou vas aan daai belofte, en ons sê dat u ons moet gebruik, in die koninkryk. Daar is soveel mense wat nog nie hierdie hoop in hulle hart het nie. Daar is soveel mense wat nog in die duister vasgeval is. Heer, en ek bid dat u ons sal gebruik om sensitief te wees om hierdie ewige evangelie met mense wie ons op 'n daaglikse dag in kontak kom mee te deel. Heer, dat ons daders van die woord sal word en nie net hoorders nie. Heer, dit is ons gebed in Jesus naam. Amen.